Dis Dinsdag 18 Augustus hier op Stroom op 20:06 en hier volg vanoggend se nuusbulletin. Die sakeman en geskrapte prokureur Piet Viljoen se borgtog aansoek is van die hand gewys. Sy vrou Mel Viljoen het na die beslissing emosioneel gereageer. Viljoen staan tereg op sowat 400 aanklagte waaronder bedrog, diefstal, korrupsie en die vervalsing van dokumente. En die Landdros het gemeen dat Viljoen net te groot van 'n vlugrisiko is om vir hom borgtog toe te staan. Verdagte is by die Oshoek grenspos in Mpumalanga in hegtenis geneem nadat polisiebeamptes beslag gelê het op 49 sakke met vermoedelik dagga. Die vragmotor en sleepwa met 'n Eswatini registrasienommer het Suid-Afrika vanaf Eswatini binnegekom. Die vrag het 630 kg vermoedelik dagga bevat met 'n straatwaarde van miljoene rand. Polisiewoordvoerder kaptein Mpononyani Mpe sê die verdagte word by die Hartbeespoort polisiestasie aangehou op 'n aanklag van handel in dagga. Die polisie in Kuruman ondersoek 'n saak van strafbare manslag na 'n botsing tussen 'n vragmotor en 'n ysterertstrein by 'n spooroorgang naby die Sibilo Resources myn by Hotazel in die Noord-Kaap. 'n Treinpassasier is dood nadat hy glo tydens die botsing uit die trein gespring het. Die treinbestuurder, nog 'n passasier en 'n vragmotorbestuurder is beseer en na 'n hospitaal geneem. Polisiewoordvoerder kolonel Sherelle Eler sê die vragmotor het glo vanaf die R380 oor die spooroorgang gedraai voordat die botsing plaasgevind het. Die leier van die Patriotic Alliance en minister van Sport, Kuns en Kultuur, Guyton McKenzie, het kritiek ontlok na 'n opmerking op sosiale media oor die dood van die DA-personeellid Mviki Nkapayi. Die DA-voorsitter in Gauteng, Fred Nel, het bevestig dat Nkapayi in 'n motorongeluk gesterf het op pad na die party se Gauteng Oos-kongres. McKenzie het voorheen 'n foto van die ongelukstoneel geplaas en kommentaar gelewer oor die insittendes. Sy opmerkings is wyd gekritiseer, hy het dit egter afgelag. Die spesiale tribunaal het die spesiale ondersoekeenheid toestemming gegee om 'n Ferrari SF90 Stradale te verkoop. Die voertuig is in 2022 vir R11,1 miljoen deur die MAR Maumela Family Trust gekoop en mag vir minstens R9,5 miljoen verkoop word. Dit word verbind met die sakeman Angwani Morgan Maumela, wat beskuldig word van die verduistering van R820 miljoen by die Tembisa Hospitaal. Die saak vorm deel van 'n groter korrupsieondersoek van R2 miljard wat oorspronklik deur die vermoorde fluitjieblaser Babita Deokaran blootgelê is. In die Weskaap is 4 mans onder wie 'n polisiekonstabel en 'n Somaliese sakevernoot in Bellville in hegtenis geneem in verband met die beweerde afpersing van meer as 50 Somaliese en Ethiopiese sake-eienaars in Kayamandi in Stellenbosch. Polisiewoordvoerder Brigadier Nofela Poltewa sê die polisie het beslag gelê op R120,000 kontant, 4 voertuie en 'n verskeie selfone. Die verdagtes verskyn in die Bellville Landdroshof op aanklagte van afpersing, geldwasery en die oortreding van die wet op die voorkoming van georganiseerde misdaad. In die eiendomsmark toon 'n nuwe verslag deur die data-ondernemer Gemaven dat verkope van kommersiële en industriële eiendom in Johannesburg toeneem. Die verslag verbind die stygings met optimisme oor 'n moontlike verandering in plaaslike regering. Die ontleding van 110 unieke transaksies ter waarde van R83 miljard oor 6 jaar wys dat Johannesburg se eiendom teen groot afslag verkoop word in vergelyking met Kaapstad, al besit die groter Johannesburg gebied 37% van Suid-Afrika se huurbare kommersiële ruimte. In die Vrystaat het 'n polisiekonstabel van Hannover in die Noord-Kaap homself aan die polisie oorgegee nadat hy 'n vrou in Moabesstraat, Rattenang in Jacobsdal glo vir byna 9 uur gijslaar gehou het. Polisiewoordvoerder luitenant-kolonel Tabo Kwani sê die slagoffer is met 'n skietwond in haar skouer na 'n hospitaal in Kimberley geneem. Die provinsiale kommissaris luitenant-generaal Tabang Lesia sê die verdagte sal in die Jacobsdal Landdroshof verskyn op aanklagte van ontvoering en poging tot moord. In Pretoria het beamptes van die Tshwane Metropolisie verskeie gekaapte vragmotors teruggevind.
Een vragmotor was met koper gelaai. Die ondersoek het begin by die kruising van die N4 Platinum Hoofweg en die M17. Verdere ondersoeke het gelei na 'n sleepwa in Derde Poort, 'n losstaande vragmotorkop op die R80 Mobopaan Hoofweg en 'n derde vragmotor in die Gomora informele nedersetting. Woordvoerder kolonel Isaac Mahamba sê een man is in die eerste vragmotor gevind. Die polisie gaan voort met verdere ondersoek. In Johannesburg is daar kommer oor 41 ambulanse ter waarde van meer as 16 miljoen rand wat al 6 jaar lank ongebruik by depo staan. Dit volg nadat die Gautengse provinsiale regering die ambulansdiens in 2020 oorgeneem het. Ellen Voeks, DA parlementslid en kiesafdelingshoof in Rodepoort, het 'n beroep op die LER vir gemeenskapsveiligheid in Gauteng 5 Masibuko gedoen om 'n onafhanklike audit te gelas. Hy vra dat die voertuie binne 60 dae ontplooi of verkoop word. AfriForum eis dringende ingryping deur die Metsimaholo munisipaliteit nadat rou riool reeds 6 keer in die Leeuspruit in Sasolburg gestort is. Die spruit vloei sowat 4 km verder in die Vaalrivier in. AfriForum se distrikskoördineerder vir Mooirivier, Alta Pretorius en die Sasolburg takvoorsitter David Wright het aan die munisipale bestuurder Basie Mklong geskryf. Hulle eis dat die stortingspunt naby die Waterkantstraat herstel word, anders sal regstappe oorweeg word. In die Tshwane Metro is daar interne kommer oor 'n moontlike tekort van 1,9 miljard rand op die begroting vir personeeluitgawes. Volgens interne dokumente is slegs 13,8 miljard rand van die vereiste 15,8 vir personeelkoste bewillig. Die waarnemende groephoof vir menslike kapitaalbestuur, Ronald Oppold, waarsku dat die departemente soos streeksbedrywighede, metropolisie en nooddienste moontlik nie hulle personeelstrukture sal kan befonds nie. Die DA se woordvoerder oor finansies, Jackie Uys, sê die metro vertraag reeds betalings aan handelskrediteure om kontantvloei te bestuur. Suid-Afrikaanse sitrusprodusente het 'n hupstoot gekry nadat nuwe uitvoervoorwaardes van vars sitrus na Indië goedgekeur is. Dit sluit koue behandeling teen vrugtevliee in. Die minister van Landbou wil die Oukamp by die ooreenkoms verwelkom. Die Sitrusprodusente Vereniging van Suider-Afrika hoop nou om saam met die Departement van Handel, Nywerheid en Mededinging te werk om tariewe van 25% tot 30% te verminder. Die doel is om beter mee te ding in 'n mark van 1,47 miljard mense. Buitelandse nuus, die Amerikaanse Senaat het met 90 stemme teen 6 goedgekeur dat die wet op Afrika groei en geleenthede, bekend as AGOA, met 2 jaar tot die einde van 2028 verleng word. Die voorstel moet nog deur die Huis van Verteenwoordigers en president Donald Trump goedgekeur word. Die verlenging sal belastingvrye toegang vir 22% van Suid-Afrika se uitvoere na die Verenigde State behou. Dit kan veral die landboubedryf bevoordeel nadat landbouuitvoere na die VSA in 2025 tot $504 miljoen gedaal het. In die Midde-Ooste het president Donald Trump gedreig met militêre optrede teen Oman indien die land skeepvaart in die straat van Hormuz sou belemmer. Die uitlating volg na berigte dat Iran en Oman 'n ooreenkoms oor 'n nuwe deurgangsroete bereik het. Die onderhandelingstermyn tussen die Verenigde State en Iran het intussen verval. Die Verenigde Nasies het deur 'n woordvoerder gevra dat vyandige retoriek verminder word. Die Trump-administrasie beplan om sy militêre veldtog teen dwelmkartelle na die vasteland van Latyns-Amerika uit te brei. Meer as 200 mense is reeds in 60 lugaanvalle op dwelmbote ter see dood en die Amerikaanse minister van verdediging Pete Hegseth sê ooreenkomste oor gesamentlike binnelandse militêre operasies met Colombia, Honduras en Guatemala word bespreek. Guatemala ontken dat 'n ooreenkoms reeds bereik is. Mexico sê hy bly gekant teen Amerikaanse militêre inmenging op sy grondgebied. Die Amerikaanse Hooggeregshof het president Donald Trump se versoek om 'n siviele skuldigbevinding van $5 miljoen tesyde te stel van die hand gewys. Die saak is deur die skrywer E. Jean Carroll gebring. Haar prokureur Roberta Kaplan het die besluit verwelkom. Trump en die Departement van Justisie vra steeds dat 'n tweede vonnis van $83 miljoen
tersyde gestel word. In Gaza sê die Trump-administrasie heropbou sal nie toegelaat word voordat Hamas sy wapens neerlê nie. Die Amerikaanse gesant Jared Kushner het die standpunt na samesprekings met die Israeliese eerste minister Benjamin Netanyahu gestel. Hamas het ingestem tot 'n vredesplan wat ontwapening en die onttrekking van Israeliese troepe uit 60% van die gebied insluit. Israel het nog nie ingestem nie. Die oorlog het volgens berigte reeds 73.399 Palestynse lewens geëis. In Brittanje is die akademikus Jason Ardey dood in sy huis in Battersea, Suid-Londen gevind. Ardey het onlangs as professor by die Universiteit van Cambridge bedank na 'n plagiaatskandaal oor sy doktorale tesis. Sy familie het 'n veldtog van tuistering en rassistiese motiewe agter die beweringe gekritiseer. Die Universiteit van Cambridge het 'n ondersoek na die omstandighede van sy aanstelling beloof. Ten slotte, as jy naby 'n golfbaan bly, is die kanse glo goed dat jy Parkinson siekte kan kry. Verlede jaar het 'n nuwe studie deur die Mayo Kliniek en die Universiteit van Kansas se mediese sentrum op 'n moontlike verband tussen die woonafstand van golfbane en Parkinson siekte gedui. Die studie bevind dat mense wat binne 1 tot 3 kilometer van 'n golfbaan afwoon, 'n groter risiko kan hê weens blootstelling glo hulle aan plaagdoders wat gebruik word om setperke en so aan swamme op die baan dood te maak. Die navorsing is glo oor 24 jaar gedoen en bevind dat die risiko met 9% afneem vir elke bietjie meer as 'n kilometer wat jy van 'n golfbaan afbly. Ek was vreeslik bekommerd daaroor, siende dat ek nou veral nou die laaste bietjie meer as 'n jaar so bietjie opgepluk is met golf. En ek het onmiddellik gaan soek of dit ook golfspelers raak. En lyk vir my nee, gelukkig nie. En die rede is dat dit nie noodwendig wanneer jy daar speel of wanneer jy naby die golfbaan is. Die vermoede is dat dit blykbaar, as dit dan nou hierdie middels is, dat dit in die water ingaan. En dat mense rondom die golfbaan, wat eintlik maar vir my 'n redelike ernstige storie is, as dit die waarheid is. Ek was 'n bietjie meer gaan oplees daaroor. Maar ek is bly dat ons ten minste golf gaan speel, moet net nie die water drink nie. Dis vandag se nuusbulletin hier op Stroom op. Net hierna is ons terug.